Thank you.
Thank you.
Thank you.
Goeiemôre. Is there somebody that doesn't understand Afrikaans at all? Because the whole ceremony will be in Afrikaans. Please ask somebody near you to explain to you what's happening. Because I can't repeat everything in English. Then we'll be here till tomorrow morning breakfast time. So wat ons gaan doen is, ons gaan eers doen wat ons by die graf sou doen. Maar voor dit gaan ons nou allemaal saam na die foto's kyk. Dis so 17 minute, ons gaan allemaal lekker rustig sit soos te kyk. Daarna gaan ons bedankings, huldeblyke hê vir Danai en vir Essie. Ons gaan geloofsbelydenis doen, ek het 'n kort formulier, ons gaan 'n lied sing, ek doen 'n gebed. En dan gaan die familie en die mense wat hulle saam met hulle genooi het uit na die medikuste. Uit na die lijkswaard toe en daar gaan hulle in privaatheid afskeid neem terwyl julle weer na die video kyk met die foto's. Dan kom ons terug, ons gaan 'n lied sing, die skriflesing doen, ek gaan daaroor ietsie sê, ons gaan weer 'n lied sing in gebed doen en dan gaan ons oor na die saal toe. Daar is vir elkeen 'n bordjie gepak, so daar aan die regterkant op die tafel, vat jy jou bordjie en dan gaan jy vorentoe, daar is dames wat vir jou sal help by die kraantjie om jou kookwater te tap, vir die koffie of thee wat jy gaan drink, en so aan. Ons gaan vir julle allemaal kans gee om vorentoe te kom, julle het allemaal rose ontvang by die ingang, om dit hier op die kiste te kom sit, een op elke kus. Maar ons moet dan ook die protokolle en so aan probeer gehoorsaam. So dit werk so, ons gaan eerste die mense aan die kantblokke kans gee. Die familie gaan hulle beurt kry daar buite. So ek sal vir julle wys, julle kom stap almal na daai kant, die buitekantste paadjies toe, kom vorentoe en gaan in die middelpaadjie weer terug. Julle wat in die middelblok is, stap agtertoe. Julle gaan so langs teen die vensters verby, kom vorentoe en gaan in die middelpaadjie weer terug na julle se plek toe dat ons nie hier in die gangetjies blokkade sit en oor mekaar trap en so nie. Reg so. Goed. Eerste aan die woord is Edzard, wat namens Essie se familie die bedanking sal doen. Asseblief Edzard. Goeiemôre. Marius het my gevra om namens die familie bedanking te doen, en is my groot eer en 'n voorreg om dit ook te doen. Aan Henny en Jenny vir al julle hulp, liefde en ondersteuning, goeie tye by die dam, en the Bruces and McCann's families that without any hesitation were always there to help and assist. Vir Jan en Andre, wat daar was in ons tyd van nood. Xander, Elvis en die hele span van die Walmarine Waterwese vir ongelooflike werk en toewyding en nooit opgegee het op ons geliefdes nie. Die mense van Helifix, vir al die jare se harde werk, baie dankie. Die manne wat ingewag het by die huis met 'n hart vol liefde, baie dankie vir julle. Die Esterhuizen en die Brein familie vir die helpende hand en groot rol wat elkeen gespeel het. Die Van Wyk familie wat ons geweldig ondersteun en altyd daar is. En al die vriende en familie wat laat aande en oor grense gereis het om ons by te staan, te troos en 'n helpende hand te gee. En elkeen wat uitgereik het, blomme gestuur het, soetgoed aangedra het, die huis besoek het en wonderlike herinneringe met ons gedeel het. Dit beteken so baie.
die NG Kerk Townsville en besonder Dominee Dani vir die ondersteuning, geestelike goedheid, dienste en moeite. Dankie Hannes en Annie vir die regstaan en Dion vir die orgelspel. Aan Bernard en Ives vir julle warm hart en professionaliteit. Dominee Johan Conradie, wat ingevlieg het van die Kaap om hier te wees, vir sy boodskap gelewer en die leiding wat hy bied. All the people from the aviation world and every keen aviator for your contributions and tributes, and that you shared and lived this wonderful passion of flying with Essie. To the guys at the Sling Factory for this wonderful and thoughtful gesture in doing a flypast. It was really something special. Tani Ingeli and Aletta for the mooi gedenkblad. Timelight for the online broadcast and compiling and sharing this wonderful photo presentation of special moments that is deeply embedded in our hearts. En almal wat hier is vandag, of in persoon of online, wat twee wonderlike en merkwaardige mense saam met ons kom groet het. Baie dankie. Marius, dan wil ek sommer net graag, dit hier nie vir my geskryf nie, van my kant af en namens ons almal ook net hier vir julle en vir jouself en die rest van die familie en Ria net sê, baie dankie vir die moeite en tyd wat julle onder baie moeilike omstandighede gespandeer het, om hierdie so kosbaar te maak. Ek dink dat hy en Essie in besonder so baie trots op julle gewees het. Dankie. Dankie, Edsard. Sjoubert. Baie dankie vir die tyd. Almal wat hier is. Ek wil eerstens net dankie sê aan die De Bruin en die Esterhuizen familie vir julle bystand in hierdie tyd en smart. By voorwoord jammer sê as ek enigiemand uitgelaat het. Julle is in ons gedagtes en julle ervaar ons dankbaarheid. Ons vergraag dankie sê vir almal wat gehelp het met die beplanning en die opstel van die kerk en al die beplanning wat voor en na dit gebeur. Ons is regtig dankbaar daarvoor. Al die bydraes en reëlings van die Esterhuizen kant af, Rian van die hele kant af. Ons familie is baie dankbaar. Die kerk en die blomme lyk prachtig. Baie dankie Marie en haar span. Ek wil speciale dank aan Marie om my ziel. Marius en Rian sê gee. Vir die opstel en al die reëlings aan die kant. Het is vir ons moeilik gewees om van ver af dit te doen en ons waardeer het regtig. Rutia, baie dankie vir jou opoffering, die verblyf, die kos wat jy vir ons gemaakt het, dan die hulp en die bystand wat jy vir ons en vir Marie gegee het. Dankie die dominee en die kerk wat jylle tyd opoffer en jylle plek opoffer. Ons waardeer het. Ons weet geen woorde gaan die hartseer wegneem nie. Maar ons weet as 'n familie en vriende saam, Godse leiding, gaan ons allemaal weer kom. Dankie. Chilo. My liefste moeder lief, ek het nooit gedink die dag het so gauw aangebreek, dat ons sou moet afskeid neem aan ons liefste moeder, ouma,
en vriendin nie. Ma was my beste vriendin, 'n rots vir almal rondom haar en 'n steunpilaar. Daar is niks wat ma nie kon doen of aanpak nie. Vreesloos, sterk, toch sag. Ma het ons geleer om op ons eie voete te staan en te werk vir wat ons wou hê. Ma se sin vir humor was groot en ma het die lekkerste lag gehad. 'N aansteeklike lag uit die maag wat almal rondom haar opgehelder het. Wat ek nie sou doen om een laaste stywe drukkie vir ma te gee, soos net ma vir ons kon druk nie. Daardie veilige gevoel dat alles okay sal wees, vol liefde en omgee. Tannie Marie het na die aand so mooi gesê dat ma se kinders en kleinkinders ma se grootste rykdom was. Ma het elkeen van ons so spesiaal en belangrik laat voel. Danai, ouma Naitjie, of P, ma se gunsteling bynaam, het diep spore getrap en almal wie sy in aanraking gekom het. Ma was 'n besonderse vrou met baie talente wat vir niks teruggestaan het nie. Almal rondom ma was trots op wie ma was, en ma was so lief vir almal se familie, boeties, sissies, kinders, kleinkinders, vriende, vriendinne. Ek het vrede in my hart, want ek weet hoe lief ma en boet vir mekaar was. Julle was meer as net boetie en sissies. Julle was maatjies. En ek dink julle was familie wat mekaar steeds sou kies. Ek gaan mis om saam met ma en ma se geliefkoeste seepies, bittersoet en doodsondes op die bank te kyk. Kemal was vir ma die mooiste man wat ooit bestaan het. En ons het menigmale lekker gelag en daardie oomblikke saam geniet. Ek gaan mis hoe ma al die kinders se name uitroep. Ma het altyd in 'n ry afgegaan. Charles, Jacques, Jean-Pierre, Gila. Voor sy by die regte ene uitgekom het. Ek gaan mis om vir ma te vra om vir Olivia een van ma se pragtige verjaarsdagkoeke te bak. Of om saam met ma shopping te doen, soos net ek en ma op 'n shopping spree kon gegaan het. Ek gaan ons koffie dates mis en om saam te shop vir dekor en klere. En ek gaan mis om vir ma te hoor klaar hoe Jean-Pierre ma se oorskietkos opgeëet het. Wat ma beplan het om vanmiddag ete te eet. Ek gaan mis om ma te bel om my te help met 'n resep, omdat ek glad nie so lekker soos ma kon kos maak nie. Ma se nalatenskap lewe voort deur ma se familie, kinders en kleinkinders. Dankie vir al ons wonderlike herinneringe saam. Ek sal vir ewig ma diep binne in my hart koester. Dankie vir my 3 groot sterk boeties. Mag ma altyd die gom bly wat ons by mekaar hou. En mag ons altyd 'n stukkie van ma in mekaar raak sien en onthou. Rus sag ons moederlief, tot ons weer eendag mekaar gaan sien. Ons is oneindig dankbaar en lief vir ma. Dankie, Jenna. Is daar dalk nog iemand wat iets wil sê oor Danai, ter nagedagtenis aan Danai, familie, vriend of iemand wat iets oor Danai wil sê? Jy is welkom om dit nou te doen. Goed, dan kom ons nou by Essie se deel. Is daar enige een van julle hier wat dalk 'n huldeblyk wil lewer aan Essie, iets oor julle tyd saam met Essie wil sê, julle herinneringe aan hom met ons wil deel? Enige iemand? Marius, asseblief. Kan jy my hoor? Right, so for the English speaking, I actually have printed the eulogy. It's in the front hall, so if you've missed it, just pick it up when you're going out.
Right. Ek staan hier vanoggend voor julle geskape, nie deur my eie hande nie, maar as mens, as gevolg van twee groot steunpilare. Moeder, dankie vir al die liefde, saggies praat, die koek voor ete, die inloer en die sportspraatjies voordat die dag begin. En dankie vir die grootste omgee oor my, oor die honde en oor pa. Maar my hart breek vir jou. Geen mens met jou sielsmaat verloor nie. En hy was en sal altyd joune wees. Jou ouboet, jou pa, jou essie. Ek lees vir jou een stuk van Rositer Worthington Raymond, sy skryfstuk. Life is eternal, and love is immortal, and death is only a horizon. And a horizon is nothing, save the limit of our sight. Ek is hier vir jou, vandag tot in ewigheid. Love you. Ons as mense probeer so hard die mooiste in die wêreld inbring. Ons skryf uitstekende poësie, komponeer simfonieë en verf kerke. Maar ons sal nooit die pragt en skoonheid van 'n goeie hart gelyk nie. Pa is daar gewees om na dit op te kyk. Iemand om te volg, iemand om te bewonder. Iemand om trots te wees en iemand waaroor ek kan brag. Iemand om vas te hou en iemand om saam mee te huil. Waarvan ek kan leer en ontsettend respekteer. Iemand waarna ek kon luister en met wie ek kon praat. Iemand om te probeer trots maak en iemand om self teen te rebel. Maar meeste van alles, my pa, met wie ek die wonderbare lewe kon meedeel. Ons het gelewe. Van Lüderitz na Serengeti, Zanzibar na Kilimanjaro, we saw it all. Pa, so onbaatsigtige liefde vir die wêreld en jou twee skaduwees, Pablo en Abigail, was absoluut opmerklik. Een leier van formaat en beroemde in die aviation wêreld. Die wense wat jy waar gemaak het, is nie net vir my nie, maar vir soveel seuns en dogters, oud of jonk, was bitter inspirerend. Die tonne boodskappe, blomme en berigte, bewys het die groot impak wat pa op almal wat pa in aanraking gekom het, gelos het. Ek het nog altyd vir myself gesê, die hoeveelheid mense by jou begrafenis reflekteer jou sukses in lewe. En pa het letterlik nie net mense in die banke en in die vleels, en soms op die internet nie, maar in die vliegtuig informatie reg bo ons koppe. Dankie vir al die raadpleeg en die mentor wat pa was vir my en vir Rian. Dankie vir helder denke en die leiding wat jy vir ons gebied het. Dankie vir die kritisering en navraag wat ons op ons tone gehou het, wat gelei het tot voordeel om as ons as mans hier te kan laat staan vandag. Jy het altyd vir ons gesê, die twee belangrikste dinge in lewe is om integriteit en gezondheid te hê. Dankie dat jy die voorbeeld gestel het. Gaan die stoei en lach, die nekker noevel en die nee Marius mis. Die mooiste hart wat vir ons ontsettend baie omgegee het. Ons diep praat was immers nooit nodig nie, want ons het al mekaar so goed verstaan. Die manier hoe ons mekaar aangevoel het, was ongelooflik. Van dieselfde pyne tot die grootste gelukke. Dankie vir al die vliegure, duiksessies, rooibos tee en inside jokes. Die etes by panels en die mense terroriseer in Checkers. Dankie vir lockdown, rummikap en gesels met pooltafel. Besigheidsadvies en sommer om hulle visies te bou. Die Afrika-toere en die lewenslesse. Een man bang vir geen taak, niks te groot. Hy het alles ingepak met innige wysheid, rustigheid en 'n sterk Afrikaner hand. Jou grootste geluk het gekom wanneer jy ander kon gelukkig maak, sonder geen erkenning. Oudeberg, Eskrou, Burgundy Bay, Rand, Wilderness en die res van Afrika sal vir altyd 'n stukkie Esterhuizen verlang. Liewe Jesus, dankie vir die mense wie jy vir ons geskenk het. En dankie vir manier hoe hy mense se lewens kon verryk. Ek is vir ewig dankbaar dat u my so bederf het. My pa het my nooit gesê hoe om te lewe nie. Hy het gelewe en ek het gekyk. O captain, my captain, ek groet jou met loyaliteit, eenheid en respek. Ek is lief vir jou. P.S. Geniet die pearly whites met hy twee blink oë en hy twee vetties aan jou sy.
Dankie Marius. Ek het nou nie net nou gedoen het wat ek beloof het om te doen en dit is dat ons na die video, die filmpie kyk nie. Wil julle graag hê dat ons dit nou kyk? Almal rustig sit. Goed. So sal jy please start from the beginning and we'll watch the whole 17 minutes now. Thank you.
Goeiemôre julle. Ek het net gevoel dit sal uit my binneste bars as ek nie helde bly kan my kosbare vriendin bring nie. Sy was vir my die kosbaarste van kosbare vriendinne. Sy was een by wie ek kon gaan sit met my diepste nood en my diepste hartseer. En sy het altyd 'n trooswoord gehad. Jy kon by haar gaan sit met die lag wat jy het oor komiese situasie en sy het saam met jou gelag. Sy was altyd daar. Jy kon by haar net gaan sit en wees wat jy is, want jy het geweet jy is aanvaar soos jy is. Sy was 'n vrou wat uitgestaan het bo alle vroue wat ek in my lewe geken het en ontmoet het. Sy was uitsonderlik. En ek weet, as die plek in my hart so ontsettend groot is, die leemte vir haar gaan. Ons weet, sy sit in die hemelse plekke, in die lieflike teenwoordigheid van ons Here Jesus. Maar ons wat hier agterbly, sy harte is leeg oor haar weggaan. En as die leegheid in my so groot is, dan kan ek net dink hoe groot is dit vir julle kinders, julle lieflike kinders, wat sy so lief gehad het, en wat sy so aan die Here opgedra het elke dag. En my gebed is net, Marie, dat die Here julle elke dag sal vertroos, en hierdie verskriklike hartseer en leemte wat daar in julle harte moet wees, dat hy dit sal kom vul met sy liefde, en net sy vertroosting soos wat net hy kan gee. Baie dankie julle. Ons het met die foto's baie mooi gesien waarvan ons gehoor het en waarvan ons vertel is. Die foto's het dit baie mooi bevestig. Wonderlik dat daar so baie sulke mooi foto's oor sulke mooi oomblikke saam is. Kom ons doen belydenis van ons geloof. Julle kan staan asseblief. En julle is welkom om dit hardop saam met my te doen as julle sou wou. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Dankie, julle kan sit. Geliefdes in die Here Jesus Christus, in die hartseer loop wat hierdie lewe soms neem, het dit gebeur dat Danai en Essie ons deur die dood ontval het. Die dood van 'n geliefde is altyd 'n groot verlies. En dit bring groot hartseer vir hulle wat agterbly. Maar die Here verseker ons van sy troos en sy bystand. Hy stel ons in staat om met so hartseer en ons verlange en ons vermissing te kan saamleef. Kort voor sy hemelvaart het Jesus aan ons die versekering gegee, ek is by julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Intussen leef ons met die wete dat Christus, deurdat hy uit die dood opgestaan het, die angel en die verskrikking uit die dood gehaal het,
sodat die dood nie die laaste sê het nie. Daarom kan ons saam met Paulus amper die dood uitdaag as hy sê, die dood is vernietig, die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Want ons weet dat Jesus die opstanding en die lewe is. Wie in hom glo lewe, al het hulle gesterwe. Die dood herinner ons daaraan dat ons lewe hier op aarde tydelik is. Kyk hoe onverwags en skielik het dit vir Danai en Essie gekom. En kom ons maak as vandag weer opnuut ons voorneme om gereed te wees vir die dag dat ons ook hier op aarde ons laaste asem uitblaas. Laat ons lewens getuig van wat Paulus sê, ons lees het in Romeine 14 vers 8, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons aan lewe of ons sterwe, ons behoort aan die Here, want dit is na alles, soos die Heidelbergse Katechismus sê, onthou jy nog Marius? Eerste vraag en antwoord van die Heidelbergse Katechismus sê, ons enigste troos in lewe en sterwe is, dat ons nie aan onsself nie, maar ons geloof getrouwe verlosser en saligmaker, Jesus Christus, behoort. Daarom is ons veilig. Op die programme is daar een lied, Nader my God by u, lied 512. Ons gaan al drie verse sing en ons kan maar bly sit terwyl ons dit sing. Kom ons sing Nader my God by u. Tweede vers, u ken my angs en vrees, u staan my by, vers 3, waar hartseer, pyn en leed my weerloos laat, sal u my nooit vergeet, my nooit verlaat. Ons sing al drie verse van lied 512 terwyl ons bly sit. Ons bid saam.
Here, daar's so baie wat ons vandag kan voor dankie sê. Ons het nou hierdie mooi filmpje gekyk, die video's, of die video en die foto's, van al die mooi en goeie herinneringe aan Danai en Essie. Dankie. Dankie vir al die mooie herinneringe. Dit maak ons ook baie hartseer, want dit is verby. Dit bly herinneringe. Ons sal dit nie weer so saam met hulle kan beleef nie. Maar dankie, dat ons met die mooie herinneringe die pad verder kan aangaan. Dankie vir meneer wat u vir Danai en Essie gebruik het om ons lewens aan te raak en te verryk. Dankie vir al die gawes en talente wat u aan hulle gegee het, waarmee hulle ons en so baie mense se lewens verryk en aangeraak het. Dankie vir die gawe van Danai en Essie aan elkeen van ons en aan so baie ander. Aan u al die dank, lof en eer vir hulle twee, vir hulle lewens wat u vir hulle hier op aarde gegee het, vir die tyd wat u hulle aan ons geleen het en vir alles wat ons saam met hulle kon beleef. Dankie dat ons daarop kan vertrou dat hulle veilig by u is. Amen. Nou is die tyd wat ek vir julle gaan geleentheid gee om daardie rose wat julle ontvang het hier voor te kom sit. Ons begin dus by die syblokke, stap asseblief na die buitemure toe en kom dan hier om en gaan weer van die middelpaadjie af in die middelblokse mense, stap asseblief agter toe, stap dan agterom daardie kant langs en hierna toe en ons kan maar van voor af begin daardie blok, hierdie deel van die middelblok ook. Julle stap agter toe so om hierna toe en dan weer terug, so dat ons die afstand van mekaar kan handhaaf en nie mekaar vasloop nie. Ons vra dan dat julle hier van voorkant af, die van julle wat wil vorentoe kom, dit sal doen. Julle kan hier by Danai en by Essie op hulle kus kom blomme sit en hulle groet. Hulle is welkom.
Is hier enige iemand van die koerante of die media of so teenwoordig? Ek gaan nou die name van die draers uitlees. Julle gaan hier bly sit, die familie gaan saam met my uit na die lijkswaans toe en hulle gaan dan daar in privaatheid hulle finale groete groet en afskeid neem. Julle gaan weer na daai pragtige foto's kyk met die agtergrondmusiek. Soos julle gesien het, daar is van die draers wat by beide kuste dra, so ons sal eers die een uitneem, dan die ander hier kom haal, dit gaan net die aard van die saak 'n bietjie tyd neem, maar ons is nie gejaag nie, ons wil graag vir die familie die geleentheid gee om in privaatheid daar buitekant te kan groet, soos hulle dit graag wil doen. So die name van die draers, vir Essie is Ezeel, Marie, Marius, Rian, Etzard en Robert, en dan vir Danay, Charles, Jacques, Jean-Pierre, Gila, Ezeel en Marie. So sal die draers vir Danay asseblief dan eerste naderkom, dat ons haar kus kan uitneem. Wanneer ons nou begin beweeg, sal ek bly as julle opstaan. Wanneer ons by die deur uit is, kan julle weer gaan sit en dan sal ek net nou vir julle weer vra om op te staan wanneer ons Essie se liggaam kom haal.
Thank you.
Thank you.
Ons sing op die program lied 464. Vers 1 en vers 4, en ons herhaal natuurlijk die refrein na elke vers. Hierdie keer kan ons staan as ons het sê. Van ons allemaal hier in die suide van Johannesburg, aan julle as families, sterkte, ons meegevoel, maar dit is nou ook weer mense woorde, wat julle in die afgelope tyd baie gehoor het, en dit is so mooi en goed, dat ons mekaar met ons woorde kan bemoedig. My oortuiging is dat ons die beste wat ons vir julle kan doen vandag, en die beste woorde waaraan ons julle kan herinner, is aan die woorde uit die woord, met die hoofletter. Ons hoor baie dat daar gepraat word en verwys word na die bose wêreld daarbuiten. En ek wonder altyd daaroor, is die wêreld regtig so bose plek, dat ons moet praat van die bose wêreld daarbuiten? Ek sal nie strein nie, daar is mense wat bose en verkeerde goed doen, en hulle is ook in hierdie wêreld saam met ons. Maar maak dit wat daardie mense doen, wat bose verkeerde goed doen, maak dit die wêreld 'n bose plek? Is daar nie God se wêreld hierdie nie? Is dit nie die wêreld wat God vir ons voorberei het om in te kom woon en onsself te geniet en ons herinneringe by mekaar te maak nie? Is dit dan nie in hierdie wêreld waarin hy gekom het en waar sy voetspore in Jesus Christus lê nie? Ek dink ons moet dalk versigtig wees om na hierdie wêreld as die bose wêreld daar buite te verwys.
Want daar op hierdie wêreld was daar ook mense soos Essie en Danai. Mense wat nie bose planne bedink het van die môre tot die aand soos ander dit doen nie. Mense wat vir ons voorwaar gewys het dat hierdie wêreld 'n wonderlike plek is, 'n gawe van God, 'n goeie gawe van God. Hulle optrede het vir ons gewys dat hierdie wêreld, hierdie aarde nie 'n bose plek is nie. Want hulle twee, veral soos ons hulle kan onthou en soos ons gesien het en soos ons gehoor het, was daarop ingestel om goed te doen aan hulle medemens. Daar's 'n prentjie van Charlie Brown en Snoopy wat met mekaar gesels. Hulle sit buitekant, kyk die sterretjies, daar's 'n ou kampvuurtjie en jy sien hulle so van agter dan sê Charlie Brown vir Snoopy, "We only live once." En 'n antwoord Snoopy, "Wrong. We only die once. We live every day." Nou, dit is vir my so tekenend van Essie en Danai. Hulle het werklik waar elke dag gelewe. Voluit geleef. Hulle het daarvoor geleef en hulle was op hulle gelukkigste wanneer hulle ander mense kon gelukkig maak. Hulle is wat Paulus skrywe in Romeine 12. Hulle was nou twee mense wat ek daarvoor geken het dat hulle die kwaad en die lelike in hierdie wêreld versmoor het deur die goed en die goeie dinge wat hulle gedoen het. Die Facebook foto's en die foto's wat ons vanoggend gesien het, vertel die storie van hoe hulle kos gemaak het, hoe Essie roomhuise uitgedeel het met die masjien wat hy daar by die damhuis het, hoe mense rondgery het op sy boot, hoe in sy vliegtuig en sy helikopter hulle vir flips geneem het, gratis, om hulle bekend te stel aan hoe lekker dit is om te kan vlieg en om hulle te bederf. Die gasthuis, wat dan hy, daar in wildernis, wat dan hy haar so uitgeleef het. Ek onthou hoe opgewonde sy was, toe sy gewys het van haar planne en vertel het van haar planne om die plek mooi te maak. En het lekker vir haar wys en met groot opgewonde net sy gewys het hoe mooi dit nou lyk. Hoe lekker dit nou gaan wees vir mense om daar te bly. Hoe sy nou nog beter mense wat daar kom bly nog sal kan bederf. Mooi gemaak ter wille van ander se geluk en om hulle te bederf. 'N onderwyseres van Danai sê vir my as daar een woord is wat by haar opkom as sy aan Danai dink, dan is dit die woord goedheid. Goedheid. Hulle albei het elke dag gelewe, voluit gelewe. Essie, veral, kon nie vir een oomblik stil sit nie. My ma sou gevra het, jy mure, kan jy nie net vir 'n slag 'n bietjie stil sit nie? Maar Essie het mure gehad en dis wat Essie gemaak het. En dit is hoekom sy lewe so vol was en hoekom hy ons lewe ook so vol gemaak het en hoekom ons hom so verskriklik mis. Wat ons hier rondom ons sien is Essie. Hierdie rooi mure, kyk, Essie was bietjie aspris met hierdie rooi mure wat hy voor geverf het. En daar was partye wat nie daarvan gehou het nie, maar soos ons Essie ken, hy het besluit hierdie mure sal rooi wees en dan is hulle rooi. En hy het hom nie veel gesteur in wat ander sê nie. En toe hy die saal uitverf, toe het hy daar ook rooie mure gemaak. Want hierdie rooie mure was vir hom so mooi. Die twee wit kruise het Dr. Christo nog gemaak, wat daar hang, André se pa. Hierdie plek was Essie se trots. Hierdie ligte, die klank, die dataprojektors. Hy het saam met François hier op die plafon rondgeklouter om die drade te koppel en te sorg dat alles mooi en goed lyk. Hy was nie te smart of te ryk, of te grand om hierbo in die stof rond te kruip, om sy hande vuil te maak. Die grootste verrassing van my eie lewe was 1 December, wat ek en Antoinette terugkom van die Kaap af. Nou, hy het my gebel terwyl ek in die Kaap was, gesê, Johan, hoe slaap jy op hierdie bed? Jy is al lank, en hierdie bed is mos 'n bietjie kort. Toe sê ek, jy sê, wel, dit is 'n geskenk van my skoonouers, ek kan mos nou nie daar oor enige kritiek lewer, ek moet net dankbaar wees daarvoor. So ja, ek skop so bietjie hier so mooi koperbed. Ek skop so bietjie teen die pypies vas onder en as het winter is, dan steek my voete partykeer bietjie uit en 'n bietjie kom, ah, is alright.
Toe ek en Antoinette hier terugkom, sit Essie op die stoep met so 'n breë smile vir ons en kyk. En hy sê nou maar gaan stap af in die gang toe ons daai kamerdeur oopmaak. Kon ons nie glo wat ons sien nie. Dit was 'n ander kamer. Al wat oorgebly het van ons meubels was die twee bedlampies se staanders. Dis al wat oorgebly het. Hy het ons meubels mooi in die spaarkamer langs ingepak en hy het vir hom toegerus met alles wat mooi en goed is. 'N Groot televisie teen die muur en kaste en laaikaste vir Antoinette en ingeboude kaste 4 meter vir Antoinette en vir my 3 meter. Nou het ek 1 en 'n half meter. Nou moet julle weet hoe sukkel ek nou om in te pas. Ja, die grootste verrassing van my lewe daardie dag. Want dit was sy grootste plesier om in hierdie lewe om ander gelukkig en bly te maak. Ons sê partykeer in Afrikaans vir mekaar, leef soos die mens wat jou hond dink jy is. Nou ek dink 'n mens kan dit van Essie en Danai sê. Hulle het die mense geleef wat Essie se twee honde dan nou Pablo en Abigail van hom gedink het. Hy het hulle so bederf dat die veearts vir hom gesê het, jy moet nou ophou hierdie honde so bederf, hulle is kwaai oorgewig, jy moet 'n bietjie mooi kyk, want die kos het daar in die spens gestaan, en ek onthou, hulle het self vir hulle uit die sak gaan uithaal, want Essie kan net oor sy hart kry, om die lekker goed wat hulle so graag eet, van hulle te weerhou nie. Onafskeidbaar, met die oorvoentjies, wat hy van Amerika afgekry het, dat hulle ore nie moet seer kry, as in die helikopter saam met hom vlieg nie. Gelukkig kon Mariana en Marius en Almarie beide van hulle vir Pablo en Abigail op 'n waardige manier en met deernis ter rus te lê. Op 'n dag is daar vir Jesus gevra wat die belangrikste gebod is. Waaroor gaan dit nou eintlik in hierdie lewe? En sy antwoord was kort en klaar, vinnig en gou, baie duidelik. Dit gaan oor die liefde. En op 'n ander dag het hy gesê, dit beteken dat jy aan ander mense sal gaan doen wat jy graag wil hê hulle aan jou moet doen. Nou, waar is beter voorbeelde as Danai en Essie van mense wat aan ander goed gedoen het? Ek dink baie van ons wens vandag dat ons hulle nog by ons kon hê, dat ons vir hulle iets goed kon doen, omdat hulle vir ons so baie beteken het, vir ons so baie goed gedoen het. Hulle het verstaan wat het beteken dat hierdie liefde hande en voete kry. Daar's 'n Engelse spreekwoord wat sê, en ek dink dis op hulle beide se lewens van toepassing, when you have more than you need, build a longer table, not a higher wall. If you are more fortunate than others, build a longer table, not a taller fence. Whatever it may be, whether you have more wealth than someone else, more knowledge than someone else, a deeper education or so on, welcome more people into your life and spread your influence. En ek dink dit is baie waar van hulle twee. Van evangelisasie word daar baie gepraat en dan word ons kursusse aangebied hoe om evangelisasie te doen. Ek dink al die gepraat, ek dink die doen is baie belangriker. Soos Marius net nog gesê het, sy pa het vir hom vertel, sy pa het hom gewys, en ek is seker van Danai ook, anders sou daar nie so oor haar gepraat word nie. Maar nou is hulle weg, vir altyd. Hulle bederf kan ons nog onthou, en ons sal nog iets daarvan kan ervaar, die mooi huis daar by Wildernis, die damhuis, die ysmasjien, die roomysmasjien, en al die lekker dinge. Die mooi plekke sal daar bly, maar daar sal altyd 'n leemte wees, want Danai en Essie sal nie meer daar saam met ons wees nie. Ons is hartseer oor hulle dood, so skielik. Hulle dood raad groot leemtes, wat niemand ooit sal kan vul nie. Op 'n dag het Jesus vir sy disippels gesê dat hy weggaan. Ons lees daarvan in Johannes 16. Jesus is aan die woord. Hy het nou gehoor, sy disippels verstaan nie lekker wat hy vir hulle sê nie. En dan praat hy met hulle, dan sê hy vir hulle, praat julle met mekaar daaroor dat ek gesê het, nog 'n klein rukkie
dan sal julle my nie meer sien nie. En weer 'n klein rukkie, dan sal julle my weer sien. Dit verseker ek julle. Julle sal huil en treur, maar die wêreld sal bly wees. Julle sal bedroef word, maar julle droefheid sal in blydskap verander. Julle is ook nou bedroef, maar as ek julle weer sien, sal julle harte vol blydskap wees, en niemand kan julle blydskap van julle af wegneem nie. Hulle het nie verstaan wat hy bedoel het nie, en hy het dit dadelik aangevoel en hulle gerusgestel, want daarmee was hy baie goed. En wat waaroor dit hier gegaan het, is dat hy gekruisig sou word, dat hy na 3 dae sou opstaan, dat hulle hartseer sou wees oor sy kruisiging, maar dat hy na 3 dae weer sou opstaan en dat hulle vreugde meer as ooit sou wees, hulle blydskap. Hierdie gedeelte laat my ook dink aan 'n ander gedeelte in Johannes 14, toe Jesus ook vir sy disippels gesê het dat hy na sy Vader gaan. Julle moenie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my, het hy gesê. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle 'n ander voorspraak. Die Griekse woord daar is parakleet, wat ons kan vertaal met 'n helper, 'n voorspraak, 'n pleitbesorger, 'n trooster. Dit is wat Jesus beloof wat hy sal stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie, ek kom weer na julle toe, nog net 'n klein rukkie en dan sien die wêreld my nie meer nie, maar julle sal my sien, omdat ek lewe en julle sal lewe. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie, en julle moenie bang wees nie. Want hy het die trooster gestuur. Dit wat ons die afgelope Sondag met Pinksterfees gevier het, dat hy die trooster, die Heilige Gees, gestuur het, om vir altyd nie net by ons te bly nie, maar in ons te woon. Jesus praat ook hier van die vrede wat hy nalaat. Hierdie vrede wat beteken dat ons vrye toegang het, deur wat hy gedoen het. Vrye toegang tot ons hemelse Vader. Dis nie meer nodig om vir die hoë priester te vra, of vir 'n priester om 'n offer te bring of so nie. Ons kan met hom praat, enige oomblik van enige dag. Ons lees daarvan in Hebreërs 6, waar hy sê, broers, die skrywer, ons en natuurlik susters ook, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. En dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan, met verwysing na Jesus, deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. En nou het ons hierdie groot hoëpriester, en nou kan ons met 'n opregte hart en volle geloofsekerheid tot ons Vader nader, want ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete, en ons liggame is gewas met skoon water. Hierdie hemelse vrede is omdat Jesus ons in die regte verhouding met God gestel het. Daarom dat hy gesê het, julle moenie ontsteld wees nie, en julle moenie bang wees nie. Jesus weet dat ons mense maar broos is. Die Bybel praat baie daaroor. En daarom dat hy juist die trooster gestuur het, die Heilige Gees, omdat hy weet dat ons op hierdie aarde soveel troos nodig het. Troos, wanneer daar trane oor ons wange loop soos vandag, omdat ons hartseer is. Maar ook die troos van om ons gerus te stel. Sy woorde, dat hy ons nie as weeskinders achterlaat nie, is nie hol woorde nie. Inderdaad is hy by ons, die Heilige Gees wat in ons woon. En hy troos ons, hy stel ons gerus, dat hy ook gegaan het om vir ons elkeen, maar veral dan vir Danai en Essie, 'n plek gereed te maak. Hulle twee is veilig by hom, ons hoef oor hulle nie bekommerd te wees nie. Hulle is veilig by hom, en so ook ons.
Ons lees daarvan in Johannes 10. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Die wat my Vader vir my gegee het, is die belangrikste van almal en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. In die Bybelse tyd was skape soos ons troeteldiere het. Hulle het nie skape aangehou sodat hulle Sondag 'n lekker choppie het om te braai nie. Hulle het skape aangehou vir hulle wol. En hulle skape het name gehad, want hulle het nie so baie skape aangehou nie. So die herder het sy skape geken, elkeen by die naam soos ons ons troeteldiere by die naam ken. En die skape het ook hulle herder se stem geken, want snags het hulle die skape in 'n tak of in 'n klipkraal geslaap en die herders of die skaapwagters het in die ingang geslaap om hulle te beskerm dat wilde diere nie inkom en hulle vang of seermaak nie. Daarom dat Jesus ook op 'n dag gesê het, hy is die ingang, hy is die ingang tot die skape. En môreoggend as hulle opstaan, dan staan elke herder daar en hy roep sy skape by die naam en dan kom hulle en dan gaan wei met hulle. En so roep elke herder hulle, want hulle ken mekaar baie goed. En daarom, dat niemand sy skape, wat sy Vader aan hom gegee het, uit sy Vader se hande kan ruk nie. Niemand, niks, kan dan hy, Essie en vir ons, uit God se hand ruk nie. Jesus troos ons, hy stel ons gerus, met die versekering dat hulle twee veilig by hom is. Essie en Danai was wyse mense. Wyse mense soos ons in Psalm 1 lees. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie. Nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat die woord van die Here daarin hulle vreugde vind. Dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra. En waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Psalm 1 teken vir ons twee prente, wat teenoor mekaar staan. Die een van die mense wat God glo, wat God se woord as inspie het, en die wat het nie het nie. Hy stel die teenstelling tussen lewe en dood, doelgerigtheid, doelloosheid, vreugde en hopeloosheid, sin en onsin. Die een prent het ek nou van gelees. Die prent wat my aan Danai en Essie se lewe herinner. Die een prent oor die lewe van die regverdige, die lewe wat vol vreugde en seën is, stabiliteit en voorspoedigheid. Die ou vertaling gebruik die woord wel gelukzalig. Dit gaan met jou wel, jy is gelukkig en salig as jy die pad bewandel waarvan Psalm 1 ons vertel. Dit gaan daaroor dat ons nie rondstaan of loop of sit by verkeerde ouens nie, maar by die regte plek aan die Here se voete. Dit wat uit Essie en Danai se lewe duidelik dat hulle vreugde daarin gevind het, om by die Here se voete te sit. Hulle lewens was vir ons, wat bevoorreg was om hulle te ken, soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op sy tyd vrugte dra, en waarvan die blare nooit verwelk nie, want hulle ophou het nooit opgehou nie. Hulle het nooit moeg geword om goed te doen nie. Johan Selye skryf hieroor, en dan vertel hy van 'n wingerdstok, wat in Londen gestaan het, tussen die geboue, hoë geboue, klipharde grond, beton, plaveisel, teer, daar rondom. Maar die wingerdstok het prachtige groei, en die wingerdstok het baie mooi groot trosse druiwe aangehad. En hulle kon nie verstaan hoe dit gebeur nie, tot hulle agtergekom het, die wingerdstok se wortels het tot by die Theems rivier gegaan. En daar het hy sy water gekry, dat hy sulke mooi vrugte kon dra. Daar waar Essie en Danai se wortels ook by die Here lê. En ons sin, daarom dat ons vandag
getroos kan wees. Die mense van Psalm 1, hierdie wyse mense, hulle ken ook siekte, depressie, hartseer, maar omdat hulle wortels diep is, daarom leef hulle ook getroos, want hulle wortels is by die water van die lewe, die stroom wat nooit opdroog nie. Ons gebed vir julle, wat vandag so hartseer is, is dat julle ook daardie lewensstroom sal ervaar, wat vir julle moed en krag gee, ondanks julle hartseer en julle verdriet. Want in hierdie wêreld is ons dit ongelukkig nie gespaar nie. Dit kom soms oor ons pad. Maar mag julle ook die krag put uit daardie stroom, lewende water, wat die Here ook tot julle beskikking stel. Ons gaan met die oorwinningslied afsluit nou, en dan sal ons die laaste reeltjie dit 3 keer herhaal. Sy woord sal ewig staan. Sy woord wat ons deur hierdie lewe lei. Ek sluit af met 'n lied wat ek weet Essie ook baie geniet het, wat nie op die programme is nie, so julle moet mooi luister as ek vir julle die woorde daarvan lees. Dis 'n baie bekende lied, maar die woorde is in die laaste tyd 'n bietjie aangepas. Essie het dit ook baie geniet. Wat 'n vriend is U, Heer Jesus, U het ons met U saam, wat het voorheen om gebeure, in gebed na U te gaan, hoe verbeur ons soms die vrede, kom ons in vertwyfeling, omdat ons nie alles swaar kry, in gebed na U te bring. As versoeking en beproewing ons hartseer in ons kom, laat ons nooit besmoedig word nie, maar ons komme bring na Hom. Nergens is 'n vriend getrou, Hy wat van ons swaar kry leef, Jesus staan die ware deurs, altyd tot ons hulp gereed. As die sorge van die lewe of kommernis ons kwel, bly die Heer ons beste vlug. Alles kan ons Hom vertel. Wanneer ander ons teleurstel, soek maar in gebed die Heer. Jesus troos ons met sy liefde. Hy verstaan ons hart se seer. Soos Johannes sê, julle is nou bedroef, ons weet is, dat julle droefheid ook bly sal verander. Kom ons bid saam. Here, ons bid vir onsself, en vir almal van ons, dat so hartseer is, moet ons vandag van die lyn besiek afsend neem, moes afsend neem, is dat U ons droefheid en ons hartseer in blydskap sal verander. Dankie dat ons so tussen die trane deur kan glimlag oor die mooie en goeie herinnering, oor die wete dat hy is by U veilig is, oor die wete dat ook ons by U veilig is, en dat alles ons hartseer, al verlang ons, al mis ons hulle, dat U by ons is, dat U elke tree in ons is, dat U ons so goed ken, dat U selfs die haar op ons kop getel het. U weet van mossies wat op die aarde val, hoeveel te meer het U vandag gesê, weet U van ons en wat in ons gebeur. Dankie dat ons daarin troos kan vind. Dankie dat U vir ons moed gee vir net nou en môre en oormôre, die dag daarna en die toekoms sonder vrees. Vul ons lewe met U liefde en teenwoordigheid, U genade en U leemtes, wat aan ons lewens is, en gee dat ons die blydskap sal ervaar, en dat die blydskap meer sal word as die hartseer, wat op die oomblik die oorhand het in ons hart. Dankie, dat U ons op die pad van blydskap lei. Dankie dat ons U oorwinnaars is. Amen. Nou kom ons sing dan nou die oorwinningslied, soos ek nou net gesê het, dat ons dit gaan sing. Ons sing in staande, en ek vraag dat julle asseblief, as ons klaar is, dit sal bly staan, so dat ek kan bid met die seën van die Here, en dan is julle daar in daardie saal vir julle gevestig. Ek sal jou
Here, dankie dat U ons seën en beskerm en dankie dat U ons te hulp snel, dat U altyd gereed staan om ons te help, ook al verdien ons nie, omdat U so genadig God is, dat U skape elke keer om sy naam ken. Baie dankie dat U met groot begrip na ons kyk, met deernis, en dat U ons vriendelik behandel. Dankie dat U ons so, nou al in aarde, iets van die hemel laat ervaar. Look at me.